Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek weet die vullislorry moet kom, want een keer 'n week kom hy, dan kom haal hy nou al die asblikke en maak leeg. En nou moet ons haas om die vullisdromme uit te kry, want ons weet dis tyd vir die vullislorry om te kom. En net betyds het ons die vullislorry uit en soos gewoonlik is die lorry weer betyds, laai al die vullis, sit die leë vullishouer neer en nou kan ons 'n leë vullishouer invat huis toe en die drom is leeg. My liewe vriend, partykeer is dit so belangrik dat Jesus net moet kom om ons vullis te verwyder. Hy kom nie net een keer 'n week nie. Hy is altyd daar. Hy kom as ons vir ons probleme vir hom gee, dan verwyder dit. As ons probleme wat vir ons vullis is, na hom toe vat, dan maak hy skoon. Jy sien, skielik is hierdie drom leeg gewees nadat hulle afgelaai het en ek kon 'n leë drom invat huis toe. En dit is net so dat jou vullis wat jy saamdra is partykeer net te veel. Gemors wat saamgedra word is net te veel. Maar nou is dit so belangrik dat Jesus, koning van konings, die grote koning, jou kan leegmaak van al die vullis, die goed wat in jou lewe is, die goed wat skade maak, die goed wat jou weggedryf van hom af, die goed wat vir jou 'n probleem is. Gee daai vullis vir Jesus en ek kan jou verseker, hy sal 'n verskil maak. Herlewingsgroete.